Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Is 6 minute oor 7. Ag Frans, ek is jammer ek dit bietjie later as wat ek met jou gereël het. Môre. Isak, hartlike goeiemôre en hartlike goeiemôre ook aan jou gaste. Die brief het so bietjie langer gevat as wat ek gedink het hy gaan, soos 'n paar minute later. Maar welkom hier by ons, Fransjo, en ons gesels oor Julius Malema se vonnisoplegging. En as ek reg onthou, is dit min of meer wat ek en jy die laaste keer wat ons gesels het ons so min of meer voorspel 5 jaar behoort die minimum te wees wat hy kry. Isak, jy's heeltemal reg. Die laaste keer wat ek en jy hierdie onderwerp bespreek het, was die diskurs in die debat gewees. Wat is die redelike vooruitsig vir 'n skuldigbevinding 1 en 2 indien daar 'n skuldigbevinding is, wat 'n geskikte en 'n gepaste vonnis onder die omstandighede is. Ons het die verskillende opsies bespreek en ek het my uitgangspunt was enigiets tussen 5 en 7 jaar binne hierdie omstandighede is 'n geskikte en 'n gepaste vonnis en dit loop natuurlik saam met die skuldigbevinding op die verdere klagtes wat daar ook addisionele straf toegedien is en straf opgelê is en al daardie op al daai klagte is die vonnisse word dan samelopend uitgedien wat tyd aanbetref en wat die monetêre vonnis aanbetref, moet dit natuurlik vereffen word, anders sal daar by komende 6 maande op ieder en elke van daai klagtes wees. Ja, dis natuurlik die ander ding wat ons moet duidelik maak. Ek dink ek sien nie dit word alles oral duidelik genoeg gemaak nie, maar hy moet R60,000 in boetes ook opdok. Heeltemal korrek, Isak, en dit hou verband met die onwettige besit van ammunisie, die onwettige hantering natuurlik in besit van 'n vuurwapen en die blote feit dat hierdie geweerskote afgevuur is in 'n beboude area waar daar natuurlik in die openbaar waar daar baie mense by die saamtrek was. Dit was die EFF se 5de verjaarsdag gewees en ek dink dit is aspekte wat verswarend dien. Maar wat mense nie uit die oog uit moet verloor nie, ek het gehoor wat Kali Kriel ook vroeër gesê het, en 'n mens moenie die indruk kry dat hierdie is die einde van die gesprek wat vonnisoplegging aanbetref nie. 'n Hoër hof, 'n hof van appel, of dit nou die Hooggeregshof is in Makanda of dit nou die appelhof is in Bloemfontein, daar is altyd 'n diskresie mits daar tydig kennis gegee word aan die kant om daardie vonnis te hersien. En dit is bitter belangrik om ook in ag te neem. Meneer Malema is nie 'n gewone burger wat geen publieke of openbare aandag geniet nie. Hy is 'n prominente figuur, hy is 'n leier van 'n prominente politieke party en daar is duisende mense wat aan sy lippe hang en wat glo wat hy sê. So die uitsprake wat hy maak, hoe betreurenswaardig dit ook al vir my en jou mag klink, ander mense vind guns daarin en ander mense beskou dit as die huidige politieke diskurs wat iemand behoort in te slaan. En 'n mens kry van tyd tot tyd die indruk dat mense vergeet wat is hulle doel en wat is hulle verpligting en verantwoordelikheid? Nie net teenoor die samelewing nie, maar teenoor die regstelsel ook. En dis hoekom dit is net eenvoudig onvanpas om 'n landdros soos in hierdie omstandighede of 'n hof te probeer kritiseer, beledig, verkleineer, sleg te sê en rassistiese uitsprake te maak. Dit hoort nie tuis binne in die openbare domein nie. Fransjo, die ander ding wat ek nou met Jacques vandag bespreek het en wat ek voor op jou tafel wil lê, is die uitsprake van meneer Malema na die vonnisoplegging. Die persoonlike beledigings wat hy teenoor Landdrosman net Olivier geopper het en haar beskuldig het van rassisme.
is so iets is dit toelaatbaar in ons reg om so oor die regbank te praat, veral wanneer jy in 'n posisie is soos sy? Die hof het 'n dignitas. Die hof moet met waardigheid hanteer word, want die hof spruit voort uit 'n konstitusionele raamwerk en opdrag om wette toe te pas, te sien dat reg en geregtigheid plaasvind en om daardie dignitas aan te tas is net eenvoudig ontoelaatbaar. En laat ek jou net sê hoekom. Die oppergesag van die reg is die gom wat ons gemeenskap, ons regstaat in Suid-Afrika bymekaar hou. Sonder howe se uitsprake wat die reg en die tersaaklike wetgewing doelgerig en effektief toepas, maak dit 'n verskriklike moeilike taak vir die samelewing om ordelik te funksioneer binne 'n raamwerk waar daar regulering moet plaasvind. En 'n samelewing kan homself net reguleer as daar respek is, as daar waardigheid is aan die stelsel waaraan jy jouself onderwerp. So ek sê nie alle howe is reg in uitsprake nie, dit is net onmoontlik. Dis hoekom sien ons gevalle van uitsprake op appel omvergewerp of aangepas of tersyde gestel. Dit is so. Hoekom? Want die mens is feilbaar. Regters, latroste, advokate, prokureurs, staatsaanklaers is mense. Maar aan die einde van die dag moet reg en geregtigheid ook geskied. En as daar enige beletsel is op die dignitas of die waardigheid van die hof, dit moet heeltemal ontmoedig word. Dit behoort nie in 'n openbare samelewing plaas te vind nie. En wat ek dink wat eerder moet gebeur is meneer Malema moet die regte ding doen en sê ek is jammer. As jy verkeerd is jy verkeerd. Daar is nie iets soos 'n perfekte mens nie. Ons almal maak foute, maar dan moet jy nie hoogmoedig wees nie, dan moet jy nie arrogant wees nie, dan moet jy nie eie wys wees nie, dan moet jy die regte ding doen en sê ek gaan eerder saamwerk en dit sal baie meer meebring om versoening, om politieke ideologie te bevorder, maak nie saak aan watter kant van die spektrum jy is, links of regs of in die middel nie. Frans, net vir ons ouens wat nou leuke is en die reg nie heeltemal verstaan nie, is daar geen regsbeletsels ten opsigte van daai soort uitsprake wat Julius gemaak het nie? Wel natuurlik moet daar 'n klagte wees en daardie klagte moet ondersoek word. In hierdie omstandighede sal 'n mens noodwendigerwys sal jou gedagtegang daartoe gaan dat dit laster daarstel, dat dit laakbaar is, want die landdros en die hof se korpus, se fama, se dignitas, daar's 'n baie unieke Afrikaanse woord wat pieteit genoem word. En daai pieteitsgevoel is die gevoel binne elke mens wat jou kompas vir reg en geregtigheid is. En as daai pieteitsgevoel binne die raamwerk van jou dignitas aangeval word, dan is daar 'n regseisoorsaak daarvoor. En dit is eenvoudige taal, dit is 'n injuria, dis 'n ongeregtigheid wat gepleeg word. Wat is die waarde van die pleister op daardie wond? Nee, mens praat nie van groot geld nie, jy praat nie van vergelding nie, maar ten minste word daardie persoon se goeie naam, se eer, se waardigheid binne die riglyne en die raamwerk van 'n ordelike gemeenskap herstel. Of 'n landdros, in hierdie geval 'n landdros Toinette Olivier dit gaan doen. Nee, ek dink nie sy gaan vir enige politieke party weer 'n verhoog skep of 'n tafel dek om hierdie verkleinerende, beledigende tipe van optrede voor te sit nie. Baie keer, Isak, as jy binne die openbare domein is en binne die openbare oog is, dan moet jy jou vel moet 'n bietjie dikker wees vir wat kritiek aanbetref. Maar daar's 'n groot verskil tussen kritiek, kommentaar en laster. En minagting van die hof.
Natuurlik, dit tas die dignitas van die hof aan en tot 'n groot mate stuur dit die boodskap uit na duisende mense. Julle kan maar so voortgaan en jy mag die hof in hierdie omstandighede so minag en kritiseer. Dis nie reg nie. Ek wil op hierdie punt sommer so terloopse bespreking. Ek wil nou terugkom dat ons die moontlikhede van die appel verder bespreek. Maar sommer so 'n kantklein opmerking oor hierdie soort byeenkomste by howe. Ek het nou al, omdat ek nou al baie daar kom en hierdie goeie gesien het ek al gewonder, maar moet daar nie een of ander beletsel daarteen wees om politieke munt te probeer slaan wanneer jy van 'n misdaad beskuldig word en daar by die hof by mekaar kom met en ons wat joernaliste is, ons almal skuldig aan, ons kom staan daar en ons gee groot dekking hier aan. Sou 'n mens nie hierdie gesprek erns moet neem te sê, maar okay, wanneer jy in so 'n saak is, ek kan jou nie keer om erns 'n byeenkoms te gaan hou nie, maar die hof is nie die plek. Daar is natuurlik wetgewing wat dit beheer en daar is sekere riglyne en maatstawwe waaraan politieke partye moet voldoen om openbare samentrekke en openbare byeenkomste te reguleer. Uit die aard van die saak moet daar eers toestemming bekom word by die plaaslike owerheid. Maar soos wat jy nou al gesien het in die verlede, dit word 'n media en 'n politieke sirkus. En daar's net een rede daarvoor, dis om min te slaan uit eie beweging uit, desnieteenstaande of daardie persoon wat in die hof verskyn skuldig, onskuldig en wat se rol hulle ook al speel nie. Ek dink dit het 'n maatstaf of 'n instrument geword in die hande van politici om min te probeer slaan uit iets wat net eenvoudig nie enige beduidende waarde het nie. Want elke keer is die retoriek op elke van hierdie byeenkomste presies dieselfde. Daar word vryheidsliedere gesing, liedere wat aanstoot gee, moontlike aanstoot kan gee in sekere bevolkingsgroepe, en dan word mense weer eens net sleg gesê, beledig, verkleineer en dis net eenvoudig dit laat 'n wrangsmaak in 'n mens se mond as jy meer as een keer uit een persoon se mond hoor dat almal wat anders dink as daardie spreker is rassiste, is verkeerd, pas nie die wet toe nie, ken nie die wet nie, kan nie lees nie, kan nie skryf nie. Ek dink daardie goedkoop politiek hoort nie tuis in 'n samelewing wat georden behoort te word deur die oppergesag van die reg nie. Frans, kom ons kom terug na die vonnis toe self en die feit dat daar verlof tot appel toegestaan is. Die regs Julius regsverteenwoordigers het meneer Houdes en Ngwatabi het 'n punt daarvan gemaak om te probeer wys dat dit 'n klein oortreding is en dat hulle op grond daarvan meen hulle kan sukses kry op hulle appel, maar hierdie is nie 'n klein oortreding nie, en ek wil weet wat dink jy hou hierdie appel aansoek in? Die toets vir 'n appel of vir 'n aansoek om verlof om te appeleer is of die appel 'n redelike vooruitsig op sukses het. Regter Toinette Olivier het bevind dat die aansoek om verlof om teen die skuldigbevinding te appeleer het geen redelike vooruitsig op sukses nie, maar wel ten opsigte van die vonnis. En ek verstout my en laat my toe. Dit kan die deur oopmaak vir 'n hoër hof om daardie vonnis te hersien. Tevens om dit selfs te verswaar, met ander woorde om 'n swaarder vonnis op te lê. Vonnisoplegging is seker een van die moeilikste onderwerpe in die regswetenskap, want daar is 4 fundamentele basisse of aspekte wat in gedagte gehou moet word. 1, die belang van die gemeenskap. 2, die belang van die beskuldigde en natuurlik of daar enige vooruitsig is om te rehabiliteer. 3, vergelding. Ek meen vergelding speel 'n baie groot rol in die reg vir
duisende, vir honderde jare al. En dan natuurlik is die groot vraagstuk is binne hierdie raamwerk of dit as 'n afskrikmiddel gaan dien vir iemand wat moontlik dit oorweeg om soortgelyke optrede toe te pas. En dit is dis tot 'n groot mate word dit gereguleer deur die gemeenskap se waardes, die reg ken dit as die boni mores. Is die gemeenskap, is hier sekere optrede, is dit veragterlik in die oë van die gemeenskap en dit is alles behalwe net 'n klein oortreding. Daar's wetgewing wat dit reguleer. Ek en jy kan nie net 'n geweer vat en ek staan hier by my kantoorvenster uit en ek raak nou opgewonde of ek raak nou ek is hartseer oor iets. Nou skiet ek 3, 4, 5 skote in die lug in nie. Kan jy jouself indink? Wat sou die geval gewees het as dit iemand soos ek of jy was wat is daai geweer in ons hande gehad het en ons het 3 of 4 of 6 skote afgevuur en iemand soos meneer Malema se kind of 'n familielid word deur so 'n koel getref en beseer. So daar is verrykende gevolge deur te argumenteer dat daar was nie regtig opset gewees om iemand seer te maak of leed aan te doen nie en per slot van rekening het daar niemand seer gekry nie. Ek is bevrees, maar daardie argument is papierdun en dit gaan nie deur 'n hof van appel aanvaar word nie. Daar's net geen traks wat so argument kry nie. Ek wil nou juist vir sê man, as ek nou inbreek by 'n winkel of so en die polisie vang my of die sekuriteit vang my voordat ek nou die geld gesteel het, dan sou ek mos nou nie kon aanspraak maak op wat dat ek 'n ligter vonnis moet kry nie, want ek het mos nou nog nie die geld gesteel nie. Ja, daar's baie faktore wat 'n rol speel in ten opsigte van strafversagting en ten opsigte van strafverswaring. Die probleem hier is, jy kan nie jou volhou, maar jy's onskuldig en nou wat jy skuldig bevind word, nou is daar een of ander vorm van berou nie. Berou moet opreg wees, berou moet uit die hart uit wees. Jy moet nie sê jammer omdat jy gevang is nie. Jy moet nie sê jammer omdat jy skuldig bevind is nie. En die aansoek om verlof om te appeleer gister, het ons weer gehoor dat daar word aangevoer dat daardie geweer wat in meneer Malema se hande was 'n speelgoedgeweer geweest. Ons het weer gehoor dat die video-opname wat in die hof gespeel is en wat die hof as eg en autentiek aanvaar het, daar is 'n probleem daarmee. Dit behoort nie deur die hof as afdoende getuienis aanvaar te gewees het nie. Ons het ook gehoor dat daar's 'n argument dat die staat se getuies is ongeloofwaardig en hulle woord moet in twyfel getrek word. Nou, wat die regsbasis of die feitelike basis daarvoor is, dit word nie aangespreek nie. Dit word net eenvoudig geïgnoreer. En opset is nie iets, ek kan nie vir jou gaan vra, het jy opset om te jok? Het jy opset om bedrog te pleeg? Het jy opset om te steel nie? Dit is 'n regsafleiding binne 'n sekere feitebestel en binne 'n sekere raamwerk waarbinne die individu optree. So om te argumenteer, maar meneer Malema het nie werklik opset gehad om iemand leed aan te doen of te beseer nie. Ek dink dit is tot 'n groot mate mosterd na die maal. Dit klink vir my asof hulle in elk geval gaan by die Hooggeregshof vra om teen die skuldigbevinding ook te appeleer. Wat sou die kanse daarvoor wees? Wel, ek dink Landros Swanet Olivier het baie goed geartikuleer, waar sy gesê het die getuienis in hierdie verband is afdoende, die getuienis is verdoemend, daar is geen ander verweer of getuienis deur die verdediging geroep om dit te weerlê nie. Hoeveel duisend mense was daar gewees wat gesien het hoe meneer Malema se leiwag die geweer 'n semi-outomatiese geweer oorhandig, dat daar skote afgevuur word, dat daar groot joelheid en dit was 'n groot partytjie gewees, heeltemal tereg. Ek dink die vooruitsigte op 'n appel in hierdie omstandighede is gering en ek glo nie dat so 'n aansoek na die Hooggeregshof enigsins traksie sal vind nie. Die vooruitsig op sukses is dus skraal. Net vinnig weer terug na daai speelgeweer toe.
Dit het ek nou nogal gemis in die uiteindelike uitspraak en die vonnisoplegging is dat daar nie iets gemaak is van die feit dat hulle die hof probeer mislei het met wat daar gebeur het nie. Daar's 'n baie fyn lyn tussen mislei en om twyfel te saai, want die toets, die maatstaf is om die beskuldigde skuldig te bevind oor enige redelike twyfel. So om nou twyfel te loop en saai en te sê, maar dit was 'n speelgeweer of dit hierdie omstandighede. Ek dink in hierdie geval dra dit bitter min by tot geloofwaardigheid. Tewens, ek dink dis 'n tweesnydende swaard en as daar teen jou bevind word soos wat hier gebeur het, dan dink ek speel dit 'n groter rol wat vonnisoplegging aanbetref tot 'n sekere mate wat verswarend kan wees. Maar ek dink wat die les wat hier uit te leer is, regsverteenwoordigers en natuurlik ook die individu moet 2 keer dink voordat jy net onskuldig pleit in hof instap en dan probeer jy jouself verontskuldig deur beweringe te maak, deur aantuigings te maak wat absoluut met die feite of met die misdaad niks te doen het nie, maar ons speel eerder die man in plaas van dat ons die bal speel. Ek dink dit is iets wat 'n mens wat nie in 'n hof tuis hoort nie. François, daar's eintlik so baie wat ek nog verder vir jou wil vra, maar ek sien ons tyd is basies op, maar baie dankie. Dit was weer eens lekker om na jou te luister. Ek sien die kommentaar ook. Die mense het altyd baie groot waardering vir die manier hoe jy goed vir ons uiteensit en so duidelik uiteensit. Groetnis, alles van die beste, jy met 'n lekker naweek hou. Isak, baie dankie. Groetnis, mooi loop, alles van die beste. Lekker naweek. Dis advokaat François Botha wat so met ons gesels oor daardie vonnis van Julius Malema, en ek dink vir ons 'n bietjie meer lig werp op die hele proses en hoe dit werk, nê. Lekker gewees om na François te luister. Net